baie welkom vanoggend by die erediens. Kyk, ek sommer vir jou hier op die punt vra wat so jy gehelp dra daar in die chips en die goeders. Sê jy vir my die kers kom aansteek asseblief? Romario, die kers herinner ons aan die lig wat die Here in die wêreld ingebring het. Ek steek ook so aan. Daar sê, dankie, waardeer. Terwyl ons dan so op die kers fokus en dink aan die Here wat so in ons lewe is, in 'n plek van duisternis lig bring, en wat lig vir ons alles beteken, kom ons luister na Psalm 23 se woorde. Die Here is my herder, ek ly nie gebrek nie. In groen weivelde laat hy my rus, na water waar daar rusplek is, ly hy my. Hy gee my nuwe lewenskrag. Hy lei my op die regte paaie ter wille van sy naam. Selfs as ek in donkerste kloof ingaan, is ek nie bang vir gevaar nie, want U is by my. Dit is U staf en U stok wat my gerus stel. U dek vir my 'n tafel voor die oë van my teestanders. U verfris my kop met olie. My beker loop oor. Net goedheid en troue liefde sal my volg al die dae van my lewe. En ek sal terugkeer na die huis van die Here tot in lengte van dae. Broers en susters, genade, barmhartigheid en vrede van hom wat was en wat is en wat kom, en van die sewe geeste voor sy troon, en van Jesus Christus, die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood uit opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Amen. Ons sê baie welkom aan die huis van Heerde wat vanoggend hier by ons is. Ons sê welkom aan al die kinders wat hier is, en dan sê ons ook aan welkom aan jou, Fredelyn. Jy is nie die bestuurder nie, jy is die bemarker, maar ons het dit nou gehoor intussen. En haar man Erik is hierso, en dan ook haar dogter wat saamgekom het, baie welkom aan julle drie. Nou ook baie welkom aan David en dan ook aan Magrita. Ek lei af, dis jy Magrita wat saamgekom het. Baie welkom aan elkeen van julle. April is 'n spesiale maand waar ons spesifiek fokus op die huis van Heerde, en daarom het ons vir hulle genooi en gesê kom kuier vir ons, laat ons weer julle gesigte kan sien en dat ons ook betrokke kan wees. Môre almal, baie dankie dat ons vandag hier kan wees. Ek is nou so 6 maande by huis van Heerde, so ek is aangestel as 'n bemarker, en as jy dalk geld het of iets wat jy wil gee, dan nou ek moet weer praat. David is ook redelijk niet by ons, hy is ons driver, hy is seker wat 3 maande by ons nou. Ja, Magrita ken vir huis van Heerde van hoek tot kant. Sy is hier so. Ons het nie al die kinders saamgebring nie, want ons het ongelukkig hier busy, ons het net 'n kombi. So ons kon net 'n paar saambring. Maar Romario wat die kers aangesteek het, wil ek net bietjie spog mee. Romario is 'n hoofseun by sy skool, so ons is baie trots op hom. Sy wil hee, ek moet sê, sy is ons hoofdogter. So, okay. Ek gaan eers gevoel 'n paar feite gee wat Jaco gesê het, ek moet deurgee. En dit is, dat daar tans 2288 kinders in die kinderhuise in die Weskaap is. Dan 732 van daai kinders is by DSD in plasing. En dit is jou verbeteringsskole in daai tipe huise. Privaat kinderhuise huisves tans 1556 kinders, en ons val onder Badisa, en Badisa huisves 40% van daardie kinders. Daar's 'n waglys, en dis die slegste deel, van 1440 kinders wat nog plek moet kry. En dan hy is Andrew Murray, en hy is van Heerde. Hy is Andrew Murray, is in Wellington, wat nie weet nie. En ons huisves 40% dan van Badisa se 40% wat hulle huisves. So hierdie kinders word by ons geplaas nie uit keuse of enigiets nie. Hulle word as gevolg van omstandighede by ons geplaas. En dis ons verantwoordelikheid om te sorg dat hulle alles kry wat hulle nodig het. Of dit nou klere, skool, sport, alles te. Ons kinders doen ongelooflik goed op skool. Hulle is lief vir hulle sport, hulle is lief vir dans, soos julle nou gaan sien. Huis van Heerde is in 2020, wou Badisa vir Huis van Heerde toemaak, en Huis Andrew Murray in Wellington het gesê, dit gaan nie gebeur nie, want waarheen gaan ons met die kinders?
en hy se Andrew Murray het oorgeneem en dis waar Jaco en Karen inkom. En ek moet sê in die 4 jaar wat hulle by ons is, het ons so gegroei en ons doen ongelooflik goed. Ons het dan 70 kinders wat ons kan huisves en ons het 3 dogtershuise en 3 seunshuise. So ons is baie trots op wat ons bereik het tot nou toe, maar ons sou dit nie kon doen sonder julle hulp nie. As julle wil weet hoe julle kan betrokke raak by ons, daar gaan aan die einde van die kerkdiens gaan hulle briefies uitgee, daar so sal alles verduidelik word hoe julle betrokke kan raak en wat julle kan doen. Dit is nie noodwendig net geld nie, dit kan klere wees, dit kan kos wees, dit kan mentors wees, wat vir ons kinders kom kuier en net vir hulle lees, of net kom bal speel. Ons geniet enige ding, moet nie hoor nie. Ons is altyd oop vir kuiergaste. So ek gaan nou oorgee aan hierdie 3 dames en hulle gaan nou vir ons 'n dansie doen, soos net hulle kan. Baie dankie julle.
Ons gaan vanoggend saam lees uit 1 Johannes uit. En die Here is so getrou, want ek dink julle het nou die diens vir ons kom oopmaak hier met die dans, met die hand van die Here. Want dit is wonderlik hoe, terwyl so baie dinge verander, mens wees baie dieselfde bly. En dat die Here ook, ons weet nie altyd, ons ken nie altyd die Here so goed nie, maar ons weet is dieselfde Here wat mense in Johannes geken het in sy tyd en wat ons vandag ken. En dat mense deur die eeue worstel met dieselfde vrae. Ons vra het miskien net anders, maar ons het allemaal dieselfde uitdagings as mense. Ons wil verstaan hoe werk die lewe, en as ons bietjie meer verstaan van hoe die lewe werk, dan weet ons hoe ons moet optree, hoe ons lewens moet inrig, hoe een mens moet voorberei vir die toekoms. Ons soek maar heeltyd grepe op hierdie wêreld. En dis ek om die Bybel en baie teoloog van ons sal sê, dat alle mense het gode. Hulle hoef hulle nie name te gee nie, hulle hoef hulle nie te aanbid in 'n kerk of in 'n tempel nie, maar daar is geen mens op hierdie wêreld wat nie een of haar idee het van hoe die lewe aan mekaar steek, wat die kragte en die magte is wat op ons allemaal inwerk, en wat probeer om daar volgens hulle lewens te lei nie. So die tekst wat ons saam gaan lees, daar op die skerm sien julle dat een mens vir jouself kan afvra, hoe help dit my in die lewe om in Jesus Christus te glo en om te doen wat die Here vir my vra om ander mense lief te hê. Wat is die doel daarvan? Wat is die sin daarvan in die betekenis? Hoe help het 'n mens om 'n mens te wees? As jy hierdie twee goed hoor, glo in Jesus Christus en wees lief vir mekaar. En dit is in ons teks vanoggend en daarom verwys ek daarna. Voordat ek by 1 Johannes 3 kom, ons teks vandag, die van julle wat nou elke Sondag hier is sal hoor, dat ons so deur die eerste brief van Johannes kom hierdie afgelope paar Sondag, dat ons in Johannes 1 gehoor het, Dominee Drian, in verlede Sondag uit 1 Johannes 2 uit, en ook, verlede Sondag uit 1 Johannes 3 uit, is al 3 Sondag wat ons kom, en ek gaan verder in 1 Johannes 3, van vers 16 af, die tekstgedeelte neem. Maar het help ons om te lees wat daar in 1 Johannes 2 staan, dat Johannes skryf aan die gemeente, en dit is dieselfde Johannes wat die evangelie van Johannes geskryf het. So ons aanvaard, die mense aan wie hy skryf, het al die evangelie. Hulle het alles gelees daarin oor Jesus Christus, fantastiese evangelie. Baie mense moedig jou aan, as jy begin om Bybel te lees, gaan lees Johannes, die evangelie. En nou skryf die Johannes, 1 Johannes, soos 'n preek wat hy skryf, en dan skryf hy ook 2 briewe. Maar daarom is het belangrijk om kennis te neem van wat hy al gesê het in die evangelie van Johannes, en hier hoor ons iets daarvan in 1 Johannes 2, as hy sê, geliefdes, dit is nie een nieuwe gebod, waaroor ek aan julle skryf nie, maar een ou gebod, wat julle van die begin af gehad het. Toch is het een nieuwe gebod, wat ek aan julle voorskryf, wat in hom en in julle werklikheid is, omdat die duisternis besig is om te verdwyn, verby te gaan, en die ware lig reeds skyn. As een mens deur die brief, hierdie eerste brief, preek, in Johannes lees, dan kom een mens achter dat duisternis en lig en lewe en dood, dat dit groot themas is. Maar as jy nou die evangelie van Johannes lees, dan sien jy, maar daar sien ons het al klaar, en dan besef jy, en daar is wonderlike teoloog wat een mens bewus maak daarvan, dat Johannes is eintlik besig om 'n lyn op te tel wat kom uit Genesis uit, heel in die begin. As jy Genesis oopmaak, die eerste verse, sê, die aarde was woes en leeg, en die gees het oor die waters gesweef, en daar was duisternis, donkerte, oor die oerwater. So mens hoor iets van 'n bedreigende, donker wêreld, en dan staan daar, en God het gesê, laat daar lig wees, en daar was lig, en dit was goed. So in Genesis hoor ons van hierdie stryd, en dit ken ons allemaal tussen lig en duisternis, maar hierdie duidelike boodskap laat, dit is wat God doen. God bring lig waar daar duisternis is. En daarmee saam God bring orde waar daar chaos is. God bring lewe waar daar dood is. God bevry waar mense so kan ons aangaan. En in die evangelie van Johannes begin Johannes met die woord het mens geword. Niks het ontstaan sonder dat die woord, dat het deur die woord ontstaan het nie. En dan sê die woord was die lig vir die mense. En die duisternis kon het nie uitdoof nie. Hy het lewe gebring en in daai lewe was daar lig.
en daai lig kon die duisternis nie uit. So die tema van lig en duisternis tel Johannes op. En in hierdie preek wat hy preek, gebruik hy daai woorde, want die mense aan wie hy skryf, ervaar dit aan hulle lyf. Dinge is nie maklik nie. Dinge is moeilik. Hulle lewe in 'n tyd waar Christene vervolg word. Hulle is self bedreig, binne die gemeente het daar vals leraars gekom en hulle wil twyfel aan Jesus, dat hy die seun van God is. En as jy dan twyfel, dan twyfel jy, maar is dit hoe God is soos Jesus is? Het hy vir jou sonde aan die kruis gesterf? Staan jy nie nog steeds skuldig voor die Here met al hy sonde op jou skouers nie? Is daar hoop vir die lewe? En daarom skryf Johannes hierdie preek vir hulle, om met hulle te praat oor dit wat hulle ervaar, die duisternis, en hulle opnuut te verseker, daai vers, wat sê, julle is in 'n werklikheid, waarvan God deel is. En in Jesus sien julle wie God is. En daai lig wat God aan die begin gebring het in die skepping, bring Jesus opnuut. Is amper soos 'n nuwe skepping wat hy bring. En dit is 'n werklikheid. So moenie nou begin twyfel nie, moenie nou begin onseker raak nie. Julle hoor allerhande goeters wat julle laat twyfel en onseker maak. Is julle op die regte pad? Moet julle in Jesus glo? Hoe moet julle teenoor mekaar optree? Hoe lewe mense? Hy sê, die werklikheid is nog steeds soos in Genesis, God is besig om lig te bring in die duisternis. En dit sien julle, die duisternis is besig om verby te gaan en die ware lig skyn reeds. En dan sê hy, iemand wat sê dat hy in hierdie lig van God is, maar hy haat sy broer, is steeds in die duisternis. Jy is steeds in die duisternis. Wie sy broer, wie haar suster, haar broer lief het, bly in die lig. En daar is niks wat hom of haar laat struikel nie. So het Johannes wil hulle aanmoedig en sê, moenie nou begin twyfel nie. Dis nog steeds dieselfde story, dieselfde verhaal van Genesis in die evangelie wat ek geskryf het. Daar is 'n stryd. God is besig om te wen. Die duisternis kan nie die lig uitdoof nie. Bly leef soos mense van die lig. En dit gaan ons nou hoor in ons teksgedeelte ook. Voordat ons dit doen, kom ons buig die hoofde saam. En daar raak ons saam stil voor Here. Hemelse Vader, dankie dat U al ons sintuie kom aanspreek volgen. Dat hierdie prachtige dans vir ons herinner daan, dat ons op ons benoudste oomblikke U hand in ons lewens nodig het. En hoe hierdie drie jong vroue ook getuig dat, dis nie hulle lied nie, maar hulle doen dit so dat ons het amper so hoor, dat hulle sê, toe ek in benauwdheid was, toe dit rondom my donker geraak het, het U lig in my lewe laat skyn. En daarom wil ek U aanbid, wil ek U verheerlik. Here, wil U gee dat ons, as ons volgend luister na U woord, dat ons nie sal luister soos mense wat in beheer is nie, mense in wie se lewe baie dinge uitgesorteer is nie, mense na wie ander kom om ons hulp te kom vra nie, mense wat moet dink, maar moet ons help, gaan ons help, hoe gaan ons dit doen? Maar dat ons hierdie teks hoor as mense wat self hulp nodig het, wat self besef dat die duisternis ons oor is, as daar nie van buite een hand na ons te kom nie. Iemand, God, ons kom help nie. Dankie dat ons die woord het wat vir ons sê, dit was nog altyd die plan. Dis waarom jy besig is om lig te bring, om mense wat hulp nodig het, tegemoet te kom, om 'n hand uit te steek, om ons aan te raak, om ons uit te lig. Help ons dat ons nie daan sal begin twyfel nie, dat ons nie hopeloos sal raak en wanhopig en moedeloos, en dat ons ook maar sê, ach wat help het om te probeer, dat ek ook maar oorgee en saam met die duisternis donker raak. Nee Here, help ons om te hoop en te glo en te verwag dat die duisternis groter is as die lig, en dat niks dit kan uitdoof nie. Dankie dat U ons lief het, dat U juist die lig bring in die vorm van liefde en ons ook aanmoedig om die lig so verder te dra. Ons wag op U Here. Amen. Ek gaan vir ons lees uit 1 Johannes 3 vers 16. Hieraan ken ons die liefde, dat Jesus vir ons sy lewe afgelê het. Ook ons behoort ons lewe vir ons broers af te lê. Hoe bly die liefde van God in iemand wat genoeg aardse besittings het en sy broer sien gebrek ly,
maar sy hart nogtans vir hom of haar toesluit. Kinders, ons moet nie net met woorde, met die tong lief hê nie, maar met die daad in waarheid. En hieraan sal ons weet dat ons uit die waarheid kom en met 'n geruste gewete voor God kan staan. Wanneer ons gewete ons veroordeel, God is groter as ons gewete en hy weet alles. Geliefdes, as ons gewete ons nie veroordeel nie, kan ons met vrymoedigheid voor God staan. En wat ons ook al vra, ontvang ons van hom, omdat ons sy gebooie onderhou en doen wat vir hom aangenaam is. En dit is sy gebod, dat ons in die naam van sy Seun Jesus Christus moet glo en mekaar moet lief hê volgens die gebod wat hy aan ons gegee het. En wie sy gebooie onderhou, bly in hom en hy in hulle. En hieraan weet ons dat hy in ons bly, deur die Gees wat hy aan ons gegee het. Hierdie twee temas wat ons in hierdie vers skryf, waar daar staan dat ons moet glo in die naam van Jesus Christus en ons moet mekaar lief hê, is temas wat eintlik dwars deur die evangelie van Johannes al kom. Dat die evangelie vir ons wil aanmoedig om wanneer ons lees oor Jesus, wanneer ons kyk na Jesus, dat ons sal besef, dis eintlik God wat hier tussen ons kom woon het. Wanneer ons na Jesus kyk, dan sien ons 'n openbaring van God. Ons sien God se hart in 'n mensevorm. God het mens geword, hy is 'n mens soos ons. Hy loop hier tussen ons, hy eet saam met ons, hy praat met ons, maar hy doen wonderwerke. Daar is 'n manier waar hy tussen ons is wat ons besef, maar hy is regtig gans anders. En daarin sien ons God se hart en wie God is. Maar daar is 'n tweede tema, en dit is dat die manier waarop die Heer homself kom wys, is regtig in liefde. Dat alles wat Jesus doen, die manier hoe hy optree teenoor mense, getuig daarvan, dat God se manier om lig te bring na ons toe, is om ons lief te hê. En in Jesus aan die kruis wat hier is, ek het vanoggend toe dink ek, joh, ons moet dan 'n kans kleed kry wat die opstanding ook uitbeeld, want is dan ook groot. Maar vanoggend is dit reg uit die kruis eers, ja. Want dit is die prent wat Jesus vir ons gee van God, dat God so is met ons, dat hy ons tot die uiterste toe lief het. En as ons deel is van hierdie koninkryk van die lig, wat al van Genesis af aan die beweeg is in hierdie wêreld in, dan aanvaar ons dat ons dit nie kan wees, lede van die koninkryk van God, as hierdie middelaar tussen ons en die Vader, tussen God self, as ons hom met die oogheid verloor. As jou oortuiging oor Jesus Christus enigsins verwater, en jy begin dink dat hy maar net 'n baie besonderse mens is, wat vir jou voorbeeld kan stel, of soos hulle in daai tyd gesê het, hy was eintlik 'n geestelike, hy was nooit regtig 'n mens nie, en daarom het hy nooit regtig aan die kruis gesterf nie, en dis ook nie hoe goed hoef te werk nie. As ons nie oor Jesus dink soos die Bybel hom aan ons bekend stel nie, is ons regtig in die moeilikheid. Dan verloor ons daai verbintenis wat ons het met die hemel. Jesus is die verbintenis tussen die hemel en die aarde. En daarom moedig Johannes hierdie gelowiges aan en sê, deel van die lig wat in hierdie wêreld kom en van my wat deel is van daai lig wat gedra word, is die band tussen my en jou en Here Jesus Christus. God kom en bring sy lig in ons lewens in deur Jesus. Hy is God, en is wanneer ek dit glo en dit aanvaar en die Bybel so lees, dat daai krag in my lewe kom, om te weet, God is besig om in hierdie wêreld sy lig te laat deurskyn. Verloor ek Jesus uit die oog, verloor ek wie hy is uit die oog, dan oorweldig die duisternis my. Dan probeer ek self, en kry het die reg nie. En daarmee saam is ek vir Jesus in die oog het, en hy my help om die hemel te kan sien, en hoe God werk, en hoe ek dan moet werk, dan begin ek lief hê. Dan begin daai liefde deur my vloei, deur die kanaal wat ek is. Ek gee julle 'n nuwe gebod, julle moet mekaar lief hê. Net soos ek julle lief gehad het, moet julle ook mekaar lief hê. Jesus sê dit in Johannes 13, nadat hy sy disippels se voete gewas het. Daaroor het ons al baie gepraat en gehoor. Hy was die belangrikste van daai groep. Hy is die laaste een wat die voete moes gewas het in daai kultuur. 'N Slaaf moes dit gedoen het. As hy nie een was, het die minste van die disippels. Maar hy doen dit. Omdat hy vir sy disippels wil wys, dis hoe die koninkryk van die lig werk.
Die belangrikste kan die eenvoudigste sy voete was. Dis soos hy dit gedoen het. Hy het nie gekom om gedien te word, maar om te dien. Die van julle wat die grootste wil wees, sê hy vir sy disippels, moet die minste wees, moet bereid wees om die ander te dien. En dan aan die einde van daai ete, as hy klaar die voete gewas het, dan sê hy, ek is julle leermeester, julle is my navolgers, dis reg, dit is so. As ek julle leermeester dit doen, dan moet julle my voorbeeld volg en dit ook doen. En daarom hoor ons dit, as hy in 1 Johannes 3 vers 16 sê, hieraan ken ons die liefde, dat Jesus vir ons sy lewe afgelê het. Ook ons behoort ons lewe vir ons broers, vir ons susters af te lê. Nou kan een mens vra, wie is dit? Ons ken die verhaal van wie se naaste, die barmhartige Samaritaan. Hier gaan het oor een geloofsgemeenskap en het gaan oor hulle onderlinge verhoudings met mekaar, maar ons weet het kring uitweier, dat uiteindelik word elke ander mens my naaste. Maar hier gaan het oor daai groep en hoe hulle met mekaar omgaan as broers en susters in een geloofsgemeenskap. En dat een mens bereid sal wees om dalk jou lewe af te lê vir jou broer of jou suster. En dan moet ons dink, wie is hulle in hierdie gemeente? Wie sê mense vir wie jy jou lewe sal aflê, omdat hulle in Christus jou broer en jou suster is? Nou, ons het baie keer verlig, want ons besef, dit gaan seker nie môre van my gevra word, dat ek my lewe moet aflê vir my suster of my broer nie. Maar Jesus kom en dan gaan hy verder en hy sê, dat hy koppel daai liefde aan barmhartigheid. En hy sê, jy hoef jy nie jou lewe af te lê letterlik vir jou broer of jou suster nie. Jy kan net begin deur vir jouself te vra, op watter manier kan ek hulle help, wanneer hulle swaarder kry, as wat ek het het. Hy vra vir hulle, hoe bly die liefde van God in iemand wat genoeg aardse besittings het en sy broer sien gebrek lei, maar sy hart nogtans vir hom toesluit. Julle weet hoe voel het as mens jou hart vir iemand toemaak, nee, as jou hart. Jy sien iemand in die moeilikheid en jy sê, nie nou nie, ek het die tyd, ek kan nie nou nie, en jy sê, Here, ek weet, maar nie nou nie, en daar gaat ek. Ons ken dit. Maar weet jy wanneer jy genoeg het? Wie van julle, toe maar ek sal dit nie vraag nie. Hoe weet een mens, jy het genoeg? Want dit is gewoonlik ons probleem in die wereld waar ons leef, moet jy genoeg hê een dag. Dit gaan nie net oor nou genoeg hê, dit gaan oor een dag genoeg. En dalk help ek nou lekker vir allemaal en dan op die ouwe naam moet ek bak aan staan by ander mense. So ek wil nie dit oorkom hê, ek is te trots. En daarom wil ek die hele tyd vir myself afvra, gaan ek genoeg hê vir een dag, nie net genoeg vir nou nie. Iemand skryf dit, wat ek op een webblad gekry het, hoe geseend is ek, as jy genoeg kos het, as jy dak oor jou kop het, as jy reiding het, is jy beter af as 85% van die wereldbevolking. Ek dink jy reiding doen vir al die deurslaggewende. Nog een ander blad wat bietjie meer wetenskapelik werk, wat oor inequality, ongelykheid kyk, kan jy jou eie salaris gaan intik. Ek het sommer R12.000 ingesit en ek het gesê, die een wat R12.000 een maand kry, het een eie huis, dus twee mense van het moet lewe. Daar is mense in ons gemeente, wat van R12.000 twee mense moet lewe. Maar goed, hierdie het nou hulle eie huis. Dan sê jy in die 22 boonste deel van Suid-Afrika, en jy is in die 38 boonste deel van die wereldbevolking. R12.000 een maand, en jy het een huis. As jy R50.000 per maand kry tussen twee mense, so elkeen kry R25.000 per maand wat jy huis toe, en jy het jy eie huis, sê maar as R15.000 wat jy by het per maand, twee mense, dan is jy in die top 9 in Suid-Afrika, en jy is in die top 14 in die wereld. So wie van ons is nou nog arm in hierdie kerk? Wie van ons is arm? Maar die punt is, ons vergelyk ons met die 8 voor ons, nee? Ons kyk na wat doen ander mense wat geld het en kyk op hulle Facebook en YouTube en ons dink, hoekom kan ons nie dit hê nie? Papi, ons is aan arm. Ons kry swaar. Ons kan net een keer in 'n leeftyd oor see gaan. Kyk, daai mense gaan elke jaar. Maar jy sien hoe min mense dit is wat bo jou oorbly. Wat daar's die meeste mense in hierdie wêreld is laglag onder jou waar jy is. En dit is skrikwekkend. En hulle sê het nog nooit so goed met die mensdom gegaan soos nou nie. Hieraan ken ons die liefde, dat hy vir ons sy lewe afgelê het. Ook ons behoort ons lewe vir ons broers en susters af te lê. En dan die vraag, hoe bly die liefde van God in iemand wat genoeg aardse besittings het? Het ek genoeg? En sy broer en susters sien gebrek lei, maar sy hart nogtans vir hulle toesluit. Nou, iemand sê dat, sy het een keer vir haar pastoor gevra, maar wanneer is dit, hoeveel het ek gegee, want ek genoeg gegee?
Toe sê sy, hy is nogal iemand wat gee. En hy sê, hy gee tot hy seer kry. Hy gee tot hy het voel. Hierdie ken ons. Jesus sê, moenie net praat oor liefde nie, maar liefde moet met die daad bewys word. Moet met die daad bewys word. Nou kla ons geweet ons aan. Een mens voel ons nou skuldig as jy in so'n eredienst sit soos nou. En hier, in hierdie, skryf Johannes wonderlik, onder leiding van die Gees vir die gemeente, om vir hulle te sê, moenie moedeloos raak. Hiervoor het Christus gekom. Christus het gekom vir skuldgevoelens. As jy jou gewete jou aankla, hy weet wat in jou hart aangaan. Hy ken die waarheid. Hy weet jy wil. En hy help jou, dat jou gewete jou nie aankla nie. En as jou gewete jou nie aankla nie, dan is het wonderlik. Want as 'n kind van die lig en jou gewete kla jou nie aan nie, dan is jy nie vader gesels met mekaar en jy vra van wat jy nodig het en hy gee vir jou, jy is in contact met mekaar. Dit is die belangrike van vanoggend. Dit word nie gesê aan mense wat uit die hoogte uit na ander kyk en dit gaan oor medegelowiges wat saam swaar kry. En wat die Here sê, jy sien mekaar se nood. Moenie dat jou verhouding met my net geestelik is, lippetaal en mooi woorde nie, maar laat dit met die daad bewys word. Kyk na mekaar, na jou medegelowige en help mekaar. En dan sê Johannes in sy evangelie, onthou dat jy in die wingerdstok is, dat jy in my is en ek is in jou. Laat dit jou krag wees. Moenie alleen staan en laat jou gewete jou aankla nie. Wees in my. En as jy in my bly en ek in jou en jou gewete kla jou aan, ek weet wat die waarheid is. Ek sal jou gewete uitsorteer en jou gewete stil maak en sê ons twee praat mekaar. Ek en my kind. En ek help my kind om te weet wat hy of sy moet doen. So God is wonderlik. God is nie eenkant genadeloose God wat vir ons sê, dit moet julle doen en eendag gaan hy rekenskap vra en ons straf hou oor. Die Here wil in jou woon, die Here wil jou help, die Here wil saam met jou gaan. En hy sê, bly in my en ek bly in jou. Heel tyd in die Johannes Evangelie en hierdie briewe. In bly in my, bly in my, bly in my, stap saam met my. Moenie alleen hierdie besluite neem, neem het saam met my. En wie sy gebooie onderhou, bly in hom en hy en hulle. En hieraan weet ons dat hy in ons bly, die Gees wat hy aan ons gegee het. God het gesê, toe hy opvaar na die hemel, Jesus, ek stuur vir julle die voorspraak, die parakleet. Jy is nie alleen nie. Die Here is in jou deur sy Gees. Moenie alleen jou hart verhard en besluit te neem nie. Moenie roekeloos wees en dink die Here sê, met alles weggee wat jy het, en môre oormôre is jou kinders en jou vrou vir jou so kwaad. Bly in voeling met God, praat met die Here. Ek vra vir hom, help my, ek weet nie wat ek moet doen nie, lei my, sê vir my. Dit is sy gebod, dat ons in hom sal glo, sonder hom kan ons niks op ons eie doen nie, maar as ons in hom bly, dra ons baie vrug. Moenie alleen gaan nie, bly in hom, glo in hom, en wees dan lief vir mekaar, volgens die Here se gebod, wat hy gegee het. Dit is die Gees wat ons verbind aan die Here, wat ons gelowig hou, wat ons help om gefokus te bly op die Here, en dis die Gees wat ons onderling aan mekaar bind. Laat jou lei deur die Gees. Gee jou oor aan die Gees van die Here. Sê vir die Here, help my. Ek weet nie self nie. Ek het sommer so gaan kyk, hoekom help ons in mekaar? En daar is so 'n paar gedagtes, ons sien nie die nood raak nie. Partykeer omdat ons dit wil sê nie, partykeer omdat ons net nie snap nie, ons weet nie, iemand het ons dit gesê nie. Dis nie beleef, dit word nie beleef as 'n probleem of noodgeval nie. Iemand vertel vir my van hulle wêreld wat in mekaar val, maar hulle vertel dit op so 'n rustige manier dat ek dink, "Haai, hulle het seker 'n plan." Hulle weet seker hoe om te hanteer. Ek weet nie wat ek moet maak nie, so ek raak nie betrokke nie. Mens voel nie persoonlik verantwoordelik nie. Ek het dit ook al een keer moes ons iemand help in die wijk, toe sê hulle, "Maar hierdie mense boer al jare so agteruit van die hand na die mond, hulle spaar nie en alles nie." En nou op hulle ou dag, nou moet die wijk hulle help. Toe dink ek, dit is mos nou moeilik. Hoekom moet ek verantwoordelikheid aanvaar vir ander wat die planne maak nie? Maar party mense is nie mense wat planne maak nie. So geniet maar saam met hulle, hulle geld en dan weet, spaar jy maar jou nou, dat jy weet, eendag moet ek weer vir hulle help van hulle. Dit is moeilik. Jy voel nie persoonlik verantwoordelik nie. Jy het nie geweet hoe om te help nie. Jy weet, daar moet hulp wees, maar hoe maak jy as iemand hulle werk verloor? Betaal jy hulle versekering nou, betaal jy hulle mediese fonds?
Wat maak 'n mens? Vat jy vir hulle kos? En hiermee moet ons mekaar help en moet mense in die moeilikheid ons ook help. En 'n mens gaan net nie oor tot help. Ek weet nou en ek weet ek, wat ek moet doen, maar ek het net nie die wil. Ek wou gou bank toe gaan en toe kom ek hier albei uit nie, of ek wou gou na hulle toe gaan en toe is die deur gesluit, of al was iemand by die huis af wat, en later dan doen ek ook niks nie. Hierso is so 'n paar idees oor hoe mens betrokke kan raak. Wees 'n vrywilliger. Gaan meld net aan by mense wat ander help. Gaan meld aan by 'n kinderhuis. Gaan meld aan by die ouetehuis. Gaan meld aan by Badisa en die ACVV. Sê net hier's ek. Ek weet nie hoe om te help. Ek weet nie waarmee ek kan help. Wat kan ek doen? Soek oplossings vir die probleme in die gemeenskap. Moenie net sê munisipaliteit doen nie dit nie, dat en so nie, die kerk moes of die polisie of wat ook al nie. Maar probeer dink, hoekom kom die kerk hier daarby uit nie? Hoekom doen die polisie niks nie? Waar is die munisipaliteit se hande afgekap? Hoe kan ek dalk 'n plan maak? Ek is by die moeilikheid. Laat ons mekaar help. Wees 'n oor vir ander. Party mense het baie probleme en niemand luister mee nie. Sê ek het 'n uur of 2 of 3. Gesels met my. Vertel vir my al jou probleme. Maar na 3 ure gaan ek nou gaan, hoor. Gee skenk, dis 'n manier, daar's organisasies, gee skenk iets, wees gasvry, dis wat jy self kan doen, net daar waar jy is. Laat mense in jou lewe toe, maak kontak met mense. Jy's dalk 'n introwert, moet dit nie gereeld doen nie, maar doen dit. Dis vir jou ook baie, baie goed om gasvry te wees. En dan daaronder het ek sommer bygesit, glo net in Jesus en wees bereid om lief te hê. Dan sal die Here jou help. Kom ons staan en dan bely ons geloof in die God wat lief het en wat lig bring. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter hulle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met jou wees en bly. Amen.